Lyk my nie by almal nie. Okay. Julle het alles daar voor julle. Daar kan ons maar weer goed vir jou stuur dat hulle dit van, maar daar is hier nog 2 of 3 van die raampies wat daar belangrik is as hulle dit kan, so kan kyk. Hulle enige elektronies. Is dit? Okay, great. Waar is die, hier is die. Ja, dis raampie nommer 20, Ek wil so 'n bietjie net aanhaak en 'n paar meer goed oor hom sê. Waar ek dit nou optel by vriende is, julle sal onthou, gister was my groot ding wat ek vir julle wou sê, die Bybel praat van 3 levels of 3 vlakke van bediening. Ons bediening is op daar, en ons gaan nou 'n bietjie daaroor verder praat, en ook later vanoggend en môre oor ons bediening. Maar ons moet heeltyd onthou, en dit van woord vir ons 'n troos te wees, dis nie die belangrikste bediening nie. Alles hang op die ouend nie daarvan af nie. Ons werk ook daar, en ons het 'n plekkie, maar daar is 2 bedieninge wat eintlik belangriker as ons is. Dis die bediening van die gemeente, waar ons môre 'n bietjie verder van gesels, maar dan heel eers, en dis 'n elusive een, jy kan amper vergeet van hom. Jy kan vir 2 jaar vergeet van hom, dat dit 'n reality is. En in die meantime is dit 'n verskriklike groot reality, en dit is die bediening van die lewende opgestaane Christus deur die Heilige Gees. Nou as ons die volgende vers so, en laat ek weer sê, dit beteken Christus is teenwoordig by ons. Het julle, ek sal nogal sê, daai boekie wat ek oor die hemelvaart geskryf het, van die tekste wat my getrigger het en gehelp het, wat ek jare nie gesien het nie, en toeskielik op 'n dag net gesien het, is hier in Efesiërs 4, ek dink dit is vers 8 of 9, waar daar staan word gewys op na Christus se neerdal na die aarde en opvaar na die hemel, bo al die hele ruimtes uit. Maar wat staan daar dan? Om die ganse werklikheid, die ganse aarde te vul, nie met sy afwesigheid nie, maar met sy teenwoordigheid. Moenie dink omdat jy hom nie met jou oë kan sien nie. Hy is nie hier nie. Ek dink 'n verskriklik belangrike klou rondom hierdie goed wat ons moet optel is Moses by die brandende braambos. Het julle daai stuk al mooi gelees? Ek het baie lank gedink, jy weet, Moses pas die skaap daar op en dan skielik hier voor hom slat 'n bos aan die brand. Sodat hy, jy weet, hy kon dit nie mis nie. As jy nou mooi gaan lees daar, en jy sien, daar is rede om te dink, daai bos het gebrand en een van hom. Dus as het ware, of hy dit op die hoek van sy oog gesien het, dan daar staan, hy het nader gegaan. En die storie van baie mense, kan ek sê, selfs van party van ons kan wees met jy, dat ons daai brandbosse sien, maar ons dink, ek het nou nie tyd om agter elke brandbos aan te loop nie, ek het 'n belangrike bediening om hier te verrig in die gemeente. Ek kan nie agter elke snaakse ding aanstap op die as. As die Here ons nie help, dat ons weer kyk uit die hoeke van ons oog en oor, gaan ons die Here nie sien werk onder ons nie. Dat ek nog gou een storie vertel, hoe dominees dink oor die hemelvaart. Ek dink, as ons nie gehelp word nie, is die hemelvaart, is altyd 'n moeilike tyd om te preek ook, jy weet. Want dis so half sad, jy weet, Jesus was hier gewees, maar hy's weg nou, jy weet, hy kom dalk weer op, maar hy is nie nou hier nie. Soveel so, ek kon dan nog studente daar, was een van hierdie russe wat hulle opgesteed het in die ruimtetye. Ek dink dit is die eerste een gewees, daai Yuri Gagarin, hy het ons teruggekom het hy gesê, hy daar bo in die hemel rondgery en gekyk, en hy wil net sê, hy het glad nie vir God of vir Jesus gesien daar by Oudtshoorn. Een van ons predikante, goeie ou, was baie ontstel daaroor, en hy het in die preek gesê, wie dit is hierdie man, hierdie rus wat nou vertel, jy weet, hy het die boer rondgery, en hy het gedink, hy sal vir God daar kan sien, dat hy gedink, God sal so naby wees, jy weet, God is, sommer net nie
Hy's ver weg in die hemel. Ja, baie goed bedoeling, maar dit is nie die evangelie nie. Maar die werklikheid van die evangelie. Vriende, Matteus 28, gaan die hele wêreld in, verkondig die evangelie aan die mense. En kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die wêreld. Dit is die evangelie. Nou die tweede vraag, as ons sê Jesus is by ons en hy is nog steeds hier en doen goed, is die tweede vraag belangrike vraag, en dit is, wat presies doen hy, terwyl hy hier by ons is? Wat kan ons verwag van hom? Wat doen hy? En daarom het meer teoloog, maar hierdie ou dink ek het dit baie mooi verduidelik, 'n baie mooi boek geskryf, Jeffrey Wainwright, is 'n systematiese teoloog, hy's 'n Brit wat in Engeland, of liewer Brit wat in Amerika jare klas gegee het, is mal oor cricket. Hy was al 2-3 keer hier in Suid-Afrika gewees, oud nou afgetree. For Our Salvation is die boek se titel, en dit is Two Approaches to the Work of Christ. In die boek gaan hy, sy bekommernis in die boek is dat hy sê, baie kerke mors op, omdat hulle net een ding van Jesus vat en dan daarmee hardloop. Dis al storie wat hulle nou het. En die rykdom wat ons in die evangelie het, dat Christus ons op meer maniere tegemoet kom en help en ondersteun en red, het hulle nie oor voor nie. Met een groep van hierdie een en 'n ander groep van daai ander ding, en ons moet probeer om die volle rykheid van Christus se verlossing te sien en daarmee te werk. En dan sê hy nou, daar's verskillende maniere waarop in die teologie mense hierdie rykdom probeer aandui, en die een wat hy dan voorsterk kies hier, is baie interessant, is een wat jy by Calvin gekry het, eintlik baie vroeg voor Calvin nog, by 'n klomp van die katholieke, want Jeffrey tel dan weer op en sê, ons moet gaan kyk na die storie van profeet, priester en koning. Nou, julle, dit gaan nie oor die woorde nie, kan ek vinnig sê die teologiese argumente, en sê dit nou vir julle, wat ek dink, is 'n baie belangrike onderskeid hierdie. Wat ek sal sê, amper is my een van die 3-4 sleutel teologiese onderskeide wat 'n mens moet kry. Jy gaan jouself baie help, jy gaan jou gemeente help, as jy hierdie prentjie baie duidelikheid van die 3 doen. Kan ek vinnig sê, die teologiese argument weet julle, Jesus kom as die Messias in die Nuwe Testament. Die Messias was verwag uit die Ou Testament uit. Die Messias was die gesalfde persoon ook. En in die Ou Testament was daar 3 ampte wat gesalf is. Die priesters, die profete en die konings. En die konneksie na die Nuwe Testament, die kort konneksie is dan om te sê, al 3 die ouens wat moes help in die Ou Testament, profete, priester en konings, het eintlik opgemors en droog gemaak, en dit het nie gehelp nie. En toe moes Jesus kom om hulle job te kom oordoen en reg doen, en hy het al die 3 gedoen. Hy is ons profeet, hy is ons priester, en hy is ons koning. En dit wys vir ons 3 kante van Jesus, wat ons nie kan bekostig om een mis te kyk nie. As ek het gister gepraat byvoorbeeld oor Tom Wright. As jy nou Tom Wright se boeke sal jy lees, Tom Wright sal jy agterkom, Tom Wright werk op die drie. Tom Wright sê, die een wat ons vergeet het is die koning. How God became king, is Tom Wright se nuutste boek. Ons sê, jy gaan droog maak, as jy vir mense van Jesus probeer vertel, sonder dat die eerste boodskap is, dat jy vertel, God, Jesus became king. So, al 3 hierdie goed op verskillende maniere, baie belangrik. En vir ons om te weet, ons hoef nie werk te doen. Ons bediening bou daarop, dat Jesus onder ons teenwoordig is, en dat hy elke dag in die gemeente, op wonderlike maniere, so in die hoek van ons oog, met ons besig is, maar ook met ons gemeentelede besig is, as 'n profeet, as 'n priester, en as 'n koning. Wat beteken dit? Kan ek nou gou net hier deur hardloop?
Julle sien nou die grip is 'n grip wat ek 'n bietjie getrek het van Wainwright se goed, ons gaan nie na alles kyk nie. Hy begin met Jesus se lewe, as hy sê daai 3 dele, profeet, priester en koning. As ons nou dink aan Jesus se aardse lewe, dan sien ons die profeet in Jesus se lewe op aarde, die tyd van sy bediening, die genesings wat hy gedoen het, en die preke wat hy gehou het, en die gelykenisse wat hy vertel het. Profeet, kan ek sê, die key woord, die sleutelwoord daar is kennis. Die profeet is iemand wat vir mense iets wat hulle nie geweet het nie, kom vertel, hulle hoor dit, hulle verstaan dit, en dit verander hulle lewe. My volk gaan te gronde, hoe Hosea gesê, weens 'n gebrek aan kennis. Ons is, het ek gesê, daai teks wat vir my so baie beteken, van Efesiërs 3, waar Paulus sê, aan my is die voorreg gegee om hierdie goed wat geheim was. Mense het dit nie geweet nie. En toe God het kom openbaar, en ek kan nou gaan, en dit vir mense gaan vertel. Profeet is iemand wat kennis wat nie beskikbaar was nie, beskikbaar maak vir mense. Kom ons sê dit net eers van Jesus, dit is wat hy doen. Die tweede kant van Jesus sien ons die priester. En na sy lewe op aarde begin dit op 'n kol lyk of goed verkeerd loop. Vir ons lyk dit of dit verkeerd loop, en dit raak net erger en erger. Hy word gevang, hy begin ly. Jy dink dalk sal hy daarom nou wegkom net voor hy doodgaan, maar dan gaan hy inderdaad dood, hy sterf. En daar, deur dit wat hy doen, deur sy suffering en death, sien ons die priester aan die werk, wat met liefde uitreik na ons toe, en wat 'n plan maak, oor hoe hy ons gaan red, en omhels, en terugbring na sy liefde. Dis die priester, die tweede Here. Die derde Here wat ons nie moet vergeet nie, is die 2 belangrike gebeurtenisse na die lyding in die kruis, is die opstanding en die hemelvaart van Christus. En daar sê Wainwright reg, by resurrection en ascension sien ons, hier kom die koning, die Here. Julle ken die mooi storie net van Karl Barth se beroemde preek oor die apostoliese geloofsbelijdenis, en dan as hy kom by die Sondag, wat gaan by die hemelvaart van Jesus. Het is prachtig daai, omdat jy dit in die ander kant kry, dit is 'n wonderlike preek wat jy sal kan gebruik iewers. Maar hy begin daar, dan sê hy, nou hierdie Sondag wat ons oor die hemelvaart praat, moet julle oor absoluut oop wees. Want hierdie wat ons volgende praat, is verskriklik belangrik. En dan sê hy twee redes. Die eerste is, dat julle opgemerk, van al die sinsnedes van die apostoliese geloofsbelijdenis, al die goed wat ons oor Jesus sê, hierdie is die langste een. Verreweg die meeste woorde. Of hy 'n gewig het amper wat die ander nie het nie. Die tweede belangrike ding, al die ander goed wat oor Jesus gesê word hier in die apostoliese geloofsbelijdenis, is history. Dit is goed wat reeds gebeur, dit is nie goed wat nou besig is om te gebeur nie. Of wederkoms is iets wat nog kom vorentoe. Al die een wat in die teenswoordige tyd is dat Jesus nou sit aan die regterkant van die Vader en regeer oor hemel en aarde. Dis die boodskap van die evangelie nou, wat ons aan mense te kan vat. Al lyk dit nie so nie, al voel dit nie so nie, al lyk dink die ANC nie so nie. Die woord van die Here sê vir ons, Christus sit reeds aan die regterkant van die Vader, en die werk wat hy besig is om te doen, sal hy klaar maak. Dat ek vinnig, as jy kyk na liturgie, die erediens, dan maak Wainwright die volgende konneksie. Die profeet is the service of the word. Dit is die preek, die boodskap, hulle kan dit nou profeet. Eucharist en communion, die nagmaal,
is ons identifikasie met Jesus as die priester, wat sy lewe vir ons gee. En dan baie mooi, die doop en die geloofsbelijdenis. Dit is ons belijdenis dat Jesus die koning en die Here is. En nie? Connie, wat van die feit dat Jesus besig is om die seels oop te maak en die trompette in werking te stel en die wraakbakke uit te gooi oor die wêreld. Met ander woorde is hy nie ook koning op 'n geweldige vernietigende wyse in Openbaring. Yes, die vraag nou skielik 'n moeilike vraag. Kom ek sê, as ons later vanoggend gaan praat oor prediking, dan gaan ek julle baie hard druk om te sê, prediking is altyd goeie nuus. Jy kan nie maar dat ek gaan optel nou. Prediking is nie net goeie nuus nie. Deel van prediking kan slegte nuus wees, kan oordeel wees, kan goed wees wat totaal verkeerd geloop het en wat 'n kiem van vernietiging in hulle self dra. So dat daar oordeel is, dat geregtigheid nie iets is wat die Here sommer kan verbykyk op die ou week. Want dit dink ek moet ons duidelik weet. En daarom is die problematiese goed van Openbaring, jy weet, dit is deel van die verhaal van die skrif. Ek sal wel sê, ons moet baie versigtig wees om apokaliptiese taal te interpreteer dat God behaag het om die vernietiging aan te rig wat ons in die Openbaring oorlees. Dis apokaliptiese taal, ek het regtig 'n probleem daarmee as mense sal begin sê die Here te behaag daar in ons om sondaars te straf en te vernietig, asof dit vir hom lekker is of 'n plesier is. Ek dink nie ons moet Openbaring so lees nie. Romeine 1 vers 18 tot 32. God openbaar vanuit die hemel sy toorn oor al die ongeregtigheid en goddeloosheid van die mense. Nou, dit sal nou 'n lang gesprek aan word. Ek gaan nie dit ontken nie, die toorn nie. Maar laat ek sê, ek sal ten minste wil onthou wat in die psalms gesê word, God se toorn duur 'n oomblik, maar sy liefde duur tot in ewigheid. En die toorn sal altyd sy liefde dien. Ons kan weer daaroor praat. Ek sal graag daaroor praat. Want om van toorn en genade gelyke goed te maak, help ons onsself nie meer nie. Ons help niemand nie. Ek dink nie. Dit is veral die boodskap van Christus wat ons in die Nuwe Testament kry nie. Dit is die boodskap van liefde wat alles oorwin en wat groter is as alles. Hierdie ons kan weer praat, né? Vriende, kan ek gou die laaste punt hier maak. Dis nou groot ding wat ek nou vir julle sê, want ek wil amper sê, dis waarby bediening begin, dink ek. Ons is die mense wat die voorreg het om in hierdie wêreld vir ander mense die blye nuus van die evangelie van Jesus Christus te gaan vertel. En kan ek dit vir die so kort stel? Profeet, priester, koning, ek sal wel sê, dit gaan oor 3 kragte wat deur die Here losgelaat is onder ons. En wat ons kan help om mense dit te laat sien, en ons kan selfs help om dit gekanaliseer te kry op 'n positiewe manier. 3 groot kragte wat mense se lewens kan verander. Die eerste krag het te doen met die profetiese goed, het te doen met die kennis van die evangelie. Om die verhaal van die Ou en die Nuwe Testament, die verhaal van die Vader en die Seun en die Heilige Gees te hoor, as mense gehelp kan word om dit reg te hoor, kan dit hulle lewens totaal verander en nuut maak.
En ons eerste groot werk is om daai verhaal tydig en ontydig te vertel. Ons gaan vanoggend in die tweede sessie 'n bietjie terugkom na prediking toe en 'n bietjie meer daaroor praat. So die eerste groot krag is die informasie van die evangelie. Die tweede groot krag hang saam met die priesterlike werk van Christus. En dit, vriende, is die ongelooflike krag van God in Christus se liefde wat lewens kan verander. Tom Wright het in een van sy boeke na die einde toe geskryf en gesê, waar hy nou weer die storie van die evangelie oor vertel, dan sê hy, met al die krag wat daarby is, God is King, moet jy sê, die evangelie van Jesus Christus is in die laaste instansie nie 'n power story nie 'n kragstorie nie, but a love story. Dit is die swakheid van liefde wat mense verander, wat lewens verander. Iemand soos so onverwags vir baie van ons dalk, soos Martin Luther King, het sy lewe was dat hy hierdie ding verstaan het. Julle onthou, dit was 'n reël by hulle goed gewees, dat al word jy geslaan, jy slaan nie terug nie. Hierdie Edward Young, wat deur die tyd ambassadeur was, hy het vertel hoe hulle mense wat nou sap in die betogings kwaad gemaak het en hulle geslaan om te kyk as hulle kwaad word, kan hulle nie saamstap nie. Jy moet bereid wees om te stap, dat die ouens jou slaan en jy doen niks terug nie. En King se boekie wat hy geskryf het met sy preke, en die titel Strength to Love. En kan ek sê, vriende, ek het in my eie lewe dink ek te min daaroor gedink. Ek het vir te lank in my lewe soort van ander goed van die Here gebid, as om te bid vir meer liefde, om mense lief te hê. En te verstaan selfs as ek het moeilik kan kry, te weet as 'n teks soos 2 Korintiërs 5 vers 5, waar daar staan dat die Here deur die Heilige Gees die liefde van God in ons harte kan uitstort as ons dit self nie het nie. Dat ons lewens kan verander. Liefde breek goed oop, wat jy op geen ander manier gaan oorkry nie. En dit begin by Jesus Christus. Dit was sy antwoord op die probleem. Die derde krag, ek sê die eerste krag, wat die Gees deur ons en deur die gemeente wil loslaat in die gemeente, en kan ek sê, buite die gemeente, in die gemeenskap ook op die ouend, is die kennis van die evangelie. Die tweede krag is die liefde van Christus. Die derde krag het te doen met die oorwinning en die koningskap van Jesus. Dat hy regeer, dat hy die Here is. Ek dink dis die wortel van hoop op 'n manier baie interessant, het julle gesien, ja, ek het dit hierso, kyk, as julle die derde laaste een sien, 1 Korintiërs 13, ook 'n baie interessante koneksie, wat my baie gehelp het, wat Wainwright maak, dat hy sê, die Jesus as die profeet, wat vir ons die inligting gee, is die een wat ons by die punt wil bring, waar ons die verhaal van die evangelie glo, feit, waar ons geloof het. Maar ons het nie net geloof nodig nie, ons het meer nodig. Ons het ook liefde nodig. En dit word vir ons gegee, deur Jesus die priester, wat sy lewe vir ons gee. Ons sien daai liefde, en dit verower ons lewens, dit kom in ons lewens in. Die derde een is nou baie interessant hier, en ek weet nie of ek is as 'n ouer word wat jy dit begin raak sien, en dis die belangrikheid van hoop. Dat jy vir jouself sê, jy weet, ek het gehoop in die tyd in Suid-Afrika, ons is lankal op die draai,
ons het 20 jaar terug gehoop, ons is op 'n beter punt nou. 2 jaar terug, wanneer was dit, 1,5 jaar terug, toe Ramaphosa oorgeneem het, ons die goed gedink, nou gaan die goed regkom, en dit wel lyk of die goed net nie regkom nie. Jy weet, goed bly al deur mekaar, en om dan nie hoop op te gee nie. Maar te hou vas aan die evangelie. Dit is Christelike hoop. En dit het te doen daarmee dat ons teen hoop op hoop sal vashou en glo dat Jesus Christus die Here is, dat hy die koning is, dat hy sal klaarmaak wat hy begin het op aarde. En dit maak, dis nou die interessante een, ons gaan môre die laaste ronde daaroor praat, maar ons het nie genoeg tyd, ek wens ons het meer tyd gehad daarvoor. Maar vriende, een van die goed wat ons ook moet doen, ons is, as ek nou oor ons begin praat, ons is profete, priesters, en ons is nie konings nie, maar ons is leiers, dienende leiers, en dit gaan daaroor, dat ons in hoop nie maar agteroor sal sit en niks doen nie, maar iets sal begin doen vir die koninkryk van die Here. Ons kan nie almal red nie, maar as ons reg luister en saam luister, is daar rondom ons goed, wat ons self, maar meer nog, ons saam met ons lidmate, by betrokke kan geraak, en waar ons goed kan doen. So die derde groot krag sê, is dat ons deur Christus en deur die werk van die Heilige Gees, as ons net begin wegtrek, ek het 'n oom gehad wat altyd sulke moeilike goed gesê het, begin net man, begin net, iewers, dan sal jou mond oopgaan vir wat jy gedoen kan kry, en wat kan gebeur. Dit is die derde manier waarop Christus deur die Heilige Gees vir ons op die werk, en nie? Die katekisme sê dat ons koningskap daarin lê, dat ons moet heers oor die sonde. Ja. Maar ek dink dalk die woord wat ons kort is dapper wees. En dis reg. En kan ek nog 'n woord daarby sê, dit is waag. Ja. Want dis dieselfde as dapper. Ja. Dat ons nie sal wag tot alles reg is voor ons iets doen nie, maar dat ons in die naam van die Here sal opstaan en goed sal probeer. Jy weet, en al vlot die helfte is ook nie die ergste nie. Hier en daar gaan daar 'n paar wees wat dalk deurkom. Ek het nou langer gepraat, vriende, maar kan ek net saamvat en sê, die eerste ministerie, die eerste bediening waar die Bybel oor praat, is die bediening van die lewende opgestane Christus deur die Heilige Gees. Wat doen hy? Hy werk as profeet, priester en koning. Dit is, hy wil die kennis van die evangelie, wat mense nie weet en nie kan glo nie, wil hy hê dat dit bekend gemaak moet word. Nommer 2, hy dink die antwoord van baie probleme is nie bekleierery of slanery nie, maar is om mekaar lief te hê. En iewers moet iemand begin daarmee. En die derde ding is, moenie net groot goed wil doen nie. Moenie as jy nie 'n groot ding kan doen, sê nou gaan ons niks doen nie. Op die plekke waar die Here ons neergesit het, kom ons begin die goedjies doen wat hy ons kan help om te doen. Kan ek ook net stop en vra, is jy nou alright met die 3 goed wat ek nou gesê het? Ek gaan dit verder 'n bietjie uitpak nog. Ons gaan ook praat oor ons is ook profete, priesters en dienende leiers op maniere. Maar ons moet eers verstaan, dis nie in die eerste plek ons werk nie. Dit is goed wat Jesus self deur die Heilige Gees nou besig is om te doen. Nie altyd reg voor ons nie, maar baie dikwels so uit die hoek van ons oog. OK. Waar het ek my papier gesit? Kyk. Kan ons nou vinnig oorblaai na die derde sessie toe. Ek het sommer hier 'n oop bladsy. As julle iewers tyd het, kan dit vir julle interessant wees om
gaan sit 'n bietjie maar met jou Nuwe Testament en die katekismes kan ook help. Om te kyk, wat sê die Nuwe Testament vir ons, doen Jesus as profeet, priester en koning? Nou nog. Nie net deur die tyd nie, want Calvin sê hy is nou besig om onder ons te werk. En dit kan vir ons verskriklik troostend wees om te weet, dis waartoe die Here my druk. Dis waartoe die Here my wil help om by daai goed uit te kom wat ons daarvan lees. Tersies, jy wou sê? Ons gaan nie nou met die derde sessie aan nie, nee. Ek wil net wou, ja, ons het koffie en tee breek, so ja. Moet ons nou breek? En gaan het beter wees? Ek dink so. Oké, nou maar dit is baie goed, dit is 'n goeie tyd dan, ja. Ek wil net Ja, doodreg.